Die huwelik is deur God ingestel toe hy gesê het, dis nie lekker om alleen te wees as man nie. En hy het gekyk na Riaan toe dog hy, nee. En toe sit hy die pragtigste mens op Riaan se pad. En jy kyk so na Bonita en Bonita kyk so na Riaan. Sê, my hart is jou. Hierdie hart van my behoort aan jou. Hierdie hart is gering met jou. Aan my dogter, jy lyk pragtig my kind, jy lyk asemrowend. Ek wens regtig van harte in, dat die twee van julle sal groei en mettertyd een word soos wat ek hoort in my huwelik. Sy is gereed vir jou, want jy is die bruidegom wat weer gaan kom op die wit perd, wat jy gaan haar lei elke dag van jou lewe. Jy gaan die sterk man wees in haar lewe, haar beste vriend wees. Wanneer jou man jou gaan begin lei, gaan jy weet, jy gaan hom ervaar, jy gaan hy liefde van hom ervaar, en heel eerste gaan jy die liefde van Jesus in sy hart sien. Hy gaan jou hart beskerm en sy gaan jou hart beskerm as paartjie, as huwelikspaar van vandag af. Riaan en Bonita, aanvaar julle alles wat die Here vir ons in sy woord oor die huwelik leer en begeer julle om met die seun van die Here in die eg verbind word. Wat is julle antwoord hierop? Ja. Ek ken. Daar is sy. Julle kan die ringe inbring. Voor God en sy gemeente. Beloof ek liefde en trou. Aan my beste vriend, die liefde van my lewe. Voor altyd en om aan alle omstandighede. Aan my bruid, Bonnie. En my bruidegom, Riaan. So hiermee verklaar ek, dat Riaan en Bonita wettiglik getroud is. Jy mag maar jou bruid sien hoor. Is jylle altyd het geweet dat jylle toekomst van mekaar wil bou van die begin af. En is vir my verskrikkelijk mooi om te sien hoe ver jylle al gekom het. Ek weet jylle het al een pad gestap. En jylle liefde raak net elke dag sterker en sterker. Kijk, allemaal denk ons maar, een vrou gaan sy pel verander. Bonita, jy het. Maar dankie toch net vir die beste. Maar net vir julle sê voorspoed in die lewe vorentoe, mekaar met respek hanteer, liefde, en alles sal goed gaan as God in julle huis is. Eerste ding wil ek dit vir my pop sê, sê like baie mooi. Het was soos na die dag, wat jy nog my geld het aan die karre werk. En ja, pa is trots op jou.
My vrou, jy lyk asemrowend vandag. Ek wil net vir jou weer eens dankie sê, want sonder jou sou ons nie wees nie. Jy is my begin, jy is my einde. Dit sal vir ewig so wees.